Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd saam waar ons Jesus se woorde baie persoonlik maak vir elkeen van ons. Ons is hier in Johannes 7. Kom ek lees vir jou saam. Johannes 7 vers 6. Jesus sê toe vir hulle: "My regte geleentheid het nog nie gekom nie, maar julle geleentheid is altyd voorhande." Nou wat Jesus hier iets sê van ons ken nie altyd die tye nie. Hy het perfek die tye geken. Hy het perfek geweet wanneer kom wat in sy lewe. Ek en jy, baie goed tref ons maar soos 'n verrassing, nê, 'n surprise in ons lewe. Jesus sê, ons moet gereed wees. Ons tyd is enige tyd. Nou, hy praat dalk van die dood hier, hy praat van, is nog nie sy tyd om te sterf nie, ons tyd kan enige dag wees, of hy praat net van 'n geleentheid om goed te doen, of 'n geleentheid om 'n wonderwerk te doen, of 'n geleentheid om God te leer ken. Ek dink ek moet jy moet net hierdie bewustheid hê. Elke oomblik van die dag kan 'n nuwe seisoen aanbreek. Elke oomblik van die dag kan die Here 'n vars geleentheid in ons lewe, 'n vars verrassing in ons lewe inbring. En ek en jy moet so gereed leef. Dis wat Jesus hier sê. Sy tyd dalk nie nou nie, maar ons tyd kan enige tyd wees. Ons moet gereed leef. Ons moet sensitief leef vir watse geleentheid, watse tyd breek nou aan in jou en my lewe. Kom ons bid saam dat ons hierdie jaar meer sensitief sal wees vir die winde van die Gees, die veranderings van die Gees, die seisoene van die Gees in ons lewens. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat Jesus ons waarsku dat ons moet altyd gereed wees. Ons moet altyd reg wees. Ons moet reg wees vir goeie dade, reg wees vir werk, reg wees vir goeie seisoene. Ons moet gereed wees. Ons weet nie altyd die tye en die winde hoe dit waai nie. Maar Jesus sê, ons moet gereed wees. En Here, hoe bid ek, dat ons hierdie jaar gereed sal wees, op soveel vlakke van ons mens wees. Gereed om nie te leef, gehoorsaam te leef, liefdevol te leef. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za. En indien jy ons finansieel wil ondersteun, om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou.